Vandag gaan ons praat oor die balansering van chemiese vergelykings. Belangrik vir hierdie video, julle moet oor die algemeen weet wat elke element se simbool is, maar net vir hierdie video gaan ons die volgende simbole en elemente gebruik as voorbeelde. Xe is xenon, F is fluor, Ag is silwer, H is waterstof, S is swaal, K kalium, O suurstof, C koolstof en A is natrium, Cl is kloor en Si is silikon. Die eerste vergelyking wat ek vir julle gee, Xe plus F2 gee vir my XeF6. Ok, so kom ons kyk net aan elke kant, daar is nou een linkerkant en een rechterkant. Aan die linkerkant kry ons die elemente xenon en fluor. Selfs aan die ander kant, maar hoeveel van elke element is daar? Aan die linkerkant is daar 1 xenon en 2 fluors. En dan aan die rechterkant is daar 1 xenon en 6 fluors. So hierdie vergelyking is nie gebalanceerd nie, daar moet eweveel aan albei kante wees. Kyk dan nou na fluor, as ek 'n 3 vooraan sit, dan kan ek daai 3 maal met die 2 en dit gee vir my dan nou 6. Ek kan nie die 2 net gaan staan en verander na 6 doen nie, ek kan dit nie doen nie. So ek gaan nou voor die F net 'n 3 sit, wat dan beteken ek kan die 2 wat na die F staan maal met dit en dit gee vir my 6. So nou het ek aan die linkerkant 6 fluors en dit beteken dan nou my vergelyking is gebalanceerd. Dus kyk na die volgende enetjie. Ag plus H2S gee vir my Ag2S plus H2. Ok, so aan die linkerkant het ek silwer, waterstof en swaal en aan die rechterkant het ek dieselfde silwer, waterstof en swaal. Hoeveel van elk het ek? So nou gaan ek by elk een skryf, hoeveel het ek daarvan elk een? So ek het 1, aan die linkerkant 1 silwer, 2 waterstof en 1 swaal. Aan die rechterkant het ek 2 silwer, 1 waterstof en 2 waterstof en 1 swaal. Net soos in wiskunde, as daar niks voor of na die lettertjie staan nie, is daar altyd 'n 1. As ek die 2 voor die letter sit, dan maal ek. Ek maal in. Is baie belangrik. En dan is my vergelyking gebalanceerd. 2 silwer, 2 waterstof en 1 swaal. Kom ons kyk na die volgende vergelyking. Is KOH plus CO2 gee vir my KCO3 plus H2O. So aan die linkerkant het ek die elemente kalium, suurstof, waterstof en koolstof. En ek het dieselfde aan die ander kant, aan die regterkant. As ons gaan kyk hoeveel van elke element by elke kant is, dan gaan ons aan die linkerkant is daar 1 kalium en kyk gou-gou mooi na die suurstof. Daar is 1 suurstof, maar dan plus 2 suurstowwe. So 1 plus 2 gee vir my 3. En dan is daar 1 waterstof en 1 koolstof. Aan die regterkant is daar 2 kalium. Vir die suurstof is daar 3 plus 1, so dit is 4 suurstof in totaal. 2 waterstof en 1 koolstof. Ok, so my vergelyking is nie gebalanceerd nie. Kom ons begin met die suurstof. Daar in die linkerkant is 3 suurstof, aan die rechterkant is 4 suurstof. My kalium is nie gebalanceerd nie en my waterstof is ook nie gebalanceerd nie. Enige ding wat gebalanceerd is, is die koolstof. Ek gaan kyk eerste na my kalium. Hoe kan ek my kalium meer kry?
Al wat ek doen is ek sit 'n 2 voor die eerste kalium. Maar dan moet ek onthou, hy gaan nou met daai 2 gaan met elke element daarso vermenigvuldig. So ek gaan dan nou sê 2 maal met die waterstof, gee vir my 2 waterstof. Ek gaan sê 2 maal met die kalium, dit gee vir my 2 kalium en as ek daai 2 maal met daai 1 suurstof gee dit vir my 2 suurstof. Maar dan moet ek ook onthou ek het daai 2 suurstof en nog 'n ander 2 suurstof. So 2 plus 2 gaan dan vir my op die ou einde 4 gee. So in totaal aan die linkerkant het ek 4 suurstof elemente. As jy nou kan sien, is dit gebalanseerd. Daar is 2 kaliums, 2 suurstowwe, 2 waterstowwe en 1 koolstof. Deur net daai 2 by te sit, is hy gebalanseerd. Volgende voorbeeld, die kombinasie elemente wat vir my gewone tafelsout gee. Dit is natrium en kloor wat vir my tafelsout gee. Kyk, so aan die linkerkant het ek natrium en kloor en aan die regterkant het ek ook natrium en kloor. Aan die linkerkant het ek 1 natrium, 2 kloor. Aan die regterkant het ek 1 natrium, 1 kloor. So hy is nie gebalanseerd nie. Nou deur as ek 2 kloor wil hê, al wat ek hoef te doen is deur 'n 2kie voor daai natrium kloor te sit. Oké, okay, maar nou moet ek onthou, daai 2 gaan maal met die kloor. Ek gaan inmaal met die kloor. Dit gee vir my 2 kloor, maar ek gaan ook inmaal met die natrium. Dit gee vir my 2 natrium. Oké, okay, so nou is hy weer nie gebalanseerd nie, dan moet ek teruggaan na die linkerkant toe en my natrium vermeerder. Hoe doen ek dit? Deur 'n 2 voor die natrium te sit. So as ek nou sê 2 maal met 1 natrium, gee dit vir my 2 natrium. En nou soos julle kan sien, albei kante is gebalanseerd, so ek is klaar met daai vergelyking. Die volgende vergelyking is een wat in julle boeke was. Dit was in oefening 11 die heel laaste vraag gewees wat julle moes gedoen het. Julle moes hierdie vergelyking gebalanseer het en ek dink ook julle moes per illustrasie teken om die vergelyking voor te stel. Ons gaan nou nie die illustrasie teken nie, ek sal net vir julle wys hoe ons dit gebalanseer het. So dit was SiO2 plus C gee vir my SiC plus CO. Ok, kom ons gaan kyk by albei kante. Aan die linkerkant het ek silikoon, suurstof en koolstof. En aan die regterkant het ek ook silikoon, suurstof en koolstof. So aan die linkerkant het ek 1 silikoon, 2 suurstof en 1 koolstof. Aan die regterkant het ek 1 silikoon, 1 suurstof en 2 koolstof. Ok, kom ons kyk eers na die suurstof. As ek dit wil vermeerder, moet ek by die CO 'n 2 vooraan sit. En dan onthou, nou maal ek daai 2 in met elke element, so ek gaan nou sê 2 maal met koolstof en 2 maal met suurstof. En onthou, ek het, as ek daai 2 inmaal met die koolstof, het ek 2, maar ek het ook nog die ander koolstof hierso aan. En as ek hom bytel, dan gee dit vir my 3 koolstowwe in totaal en 2 suurstowwe. En soos julle kan sien, aan albei kante is die vergelyking nou gebalanseerd. Of nie, hy is amper gebalanseerd. Al wat ek hoef te doen is deur my koolstof te vermeerder na 3 toe. En hoe doen ek dit? Ek sit net daai 3 voor daai koolstof, dan word my koolstof aan die linkerkant 3. En nou is hy gebalanseerd. As jy wil, gaan terug na die oefeningetjies toe, probeer dit op jou eie doen sonder om na die antwoorde te kyk en sodra jy jou vergelyking klaar gemaak het, gaan dan terug na die video en om seker te maak jou antwoorde is reg.